Ons volgende miljoenêr in digitale bemarking in Suid-Afrika is sterk op pad. Renet, 'n mamma van 'n plaas in Tzaneen, is baie naby aan haar eerste miljoen rand en binnekort celebrate ons haar. Renet is 'n mamma wie se salaris net eenvoudig nie genoeg was nie en die skuld het begin ophoop. En sy het haar aanlyn digitale besigheid 'n jaar terug begin. En nou werk sy van die plaas af langs haar perde, 2 ure 'n dag op haar foon en sy verdien in dollars. Renet is nie die enigste een nie. Daar is sowat 6000 Suid-Afrikaners wat dit reeds doen. En daar is al 23 miljonêers danksy digitale bemarking in Suid-Afrika. Ek het gisteroggend met Renet gepraat en sy bied vanaand 'n Afrikaanse digitale bemarking webinar aan waar sy vir jou gaan wys hoe ons dit doen. Sy sê hierdie is 'n baie spesiale Afrikaanse webinar vanaand en ek sien vreeslik uit. So as jy wil kom inloer en kom kyk hoe jy ook in 2 ure 'n dag van jou foon af kan werk en in dollars kan verdien, comment "webinar" en ek stuur met liefde vir jou die Afrikaanse webinar details. Renet, duisende mammas daar buite is mammas wat gesê het genoeg is genoeg.